Welkom in het Zuid-Afrika-huis. Een internationaal kennisinstituut voor uitwisseling van cultuur, taal en geschiedenis over Zuid-Afrika. Dit doen we met onze collecties, taalkursussen en evenementen. Welkom op de livestream van het Zuid-Afrika-huis. Goedemiddag. Vandaag is ons hier bij elkaar om oor een baie opwindende project te praten, waaroor heel wat al gesê is in Zuid-Afrika, en nie die minste nie op 24 September, toe Suid-Afrika Erfenisdag gevier het en president Cyril Ramaphosa in sy toespraak spesifiek verwys het na hierdie opwindende projek en die belang van die projek vir die Suid-Afrikaanse en Afrikaans sprekende gemeenskap. Die projek waaroor ons gaan praat is een nieuwe drietalige woordeboek in Kaaps, Engels en Afrikaans, wat onlangs aangekondig is en waarvan twee van die initiatiefnemers vandaag bij ons is om ons meer daarover te vertellen. So ek wil julle twee al dadelijk baie welkom heet by ons gesprek vanmiddag. Quentin Williams, wat die directeur is van die Center for Multilingualism and Diversities Research aan die Universiteit van Wes-Kaap en ook voorman van hierdie drietalige woordeboekproject, en sy collega Donovan Lawrence, taalkundige en docent by die Departement Afrikaans en Nederlands, ook aan die Universiteit van Wes-Kaapland, en hy is lid van die adviesraad van die drietalige woordeboek. En dan is ek ook baie bly om by ons welkom te heet Andrei Trantraal, wat eintlik denk ek vir vele van u waarschijnlijk geen introductie benodig nie, skrywer en illustreerder, onlangs toekenning van die ATKV ontvang vir sy kinderboek Keegan en Samir, en een van die artistieke praktiseerders, sou mens kon sê, van Kaaps. En daarnaast Karen Benjamin, docent in Nederlands aan die Universiteit van Kaapstad en communicatiespecialist met haar eie bezigheid Ogmios Communications. Karen is bezig met een PhD navorsingsproject oor spoken word in Afrikaans, waarin Kaaps natuurlijk een baie belangrike rol speel. Karen, ook welkom aan jou. En dan verwelkom ek so lang, maar hy is nog nie by ons nie, so hy is op pad hiernatoe. Vir Quentin Goliath, miskien ook vir u beter bekend as Jitsvinger, bekende rapper en hiphopper in Afrikaaps, of in Kaaps, bekend van die opera Afrikaaps, en een groot voorvechter vir die erkenning van Kaaps in Suid-Afrika, en hy is eintlik, sou mens ook ons sê, een artistieke praktiseerder van Kaaps, en uit daai hoedanigheid gaan hy vanmiddag aan die gesprek deelneem. Het is een fantastische groep mense wat ons hier by mekaar gekry het, en baie dankie so lang vir julle bereidwilligheid om saam te praat en meer te vertel oor hierdie baie opwindende projek. So, Quentin en Donovan, ek wil graag sommer dadelijk met julle begin om meer te hoor oor die projek, die agtergrond van die projek, wat het precies behels. So, wat is die projek en waaroor handel dit, Quentin? Ja, so die projek is die Kaaps en dis 'n beskrywende korpus projek. So wat is dat ons is besig om 'n drietalige woordeboek die korpus te bou uit 'n variëteit van data sources. As ek saamstel, dan fokus hy miskien net in die verlede op een data source geskreef word, maar in die geval fokus ons op allerlei soorte tekste, praktyke van die Kaaps, die lived experience van die Kaaps sprekers, nie net in die Kaap he, maar buitenkant die Kaap en buitenkant die Wes-Kaap en oral Suid-Afrika. Die doelwitte van die woordeboek is om rede die in die eerste geval koos, maar dan ook om by te dra aan die debat oor die standardisation van die ortografie van Kaaps. En kyk hier ortografie van Kaaps hier, maar dit as toe gaan, stap daar naartoe vat, dan beteken dit die standaardisering van Kaaps. Ons is nog nie daar nie, maar ons wil graag die debat ook maar en dan ook die laaste doel is ons omrede waar woordeboek te ontwikkel en ook meer te leer oor die
die historische wortels van Kaaps. Van Kaaps is een taal en niet noodwendig algemeen gezien wordt als een dialect niet, maar taal in zijn eigen regen. Een taal wat ontwikkeld is in de pre-kolonie van Afrika. En zo dit boek is en wat, het, wat die aims is van die woordenboek. Nog een klomp vrouw aan die hand wat je nou gesê het, want daar is nog baie goed wat ik graag zou weet. Maar misschien moet ons een stap terug neem en eerst verduidelik of een soort van een definitie. Wat is Kaaps eigenlijk, Donovan? Is daar een vaste definitie of is daar een soort van consensus over wat het is? Ongelukkig is daar nie consensus nie. Basis twee denkskole, twee denkrichtings. En het gaan hier oor die onderscheid wat getref word tussen die dialek en die taal. Daar is die denkskool wat graag Kaaps wil beskou as taal, selfstandig. Die is die beskouwing wat basis verduidelik dat in enige taal is daar variante of variëteite, soos sommige mense dit noem. En daardie variëteite word onderskei aan die hand van 'n hele reeks veranderlikes. So dit hang af van waar die taal gepraat word, of het kan afhang van wie die taal praat, en op grond daarvan het 'n mens wat jy noem dialekte en etnolekte en sosiolekte en hele die uitgangspunt van die sosiolinguistiek echter is dat enige variante en alle variante van daardie taal, sluitend die standaard variant, is gelijkwaardig aan mekaar. So daar is nie 'n variant wat beter is as die volgende een nie. So Kaaps, en die gevolg daarvan is dat Kaaps byvoorbeeld teenoor die standaardvorm, teenoor Oranje Rivier Afrikaans, teenoor Grieko-Afrikaans, is allemaal op gelyke vlak. En wat die sosiolinguistiek predik en wat graag wil sien is wat ons noem 'n gelyke vlak benadering. Waar ons van die standpunt af uitgaan dat elkeen van hierdie variante sluit in die standaardvorm het eweveel bestaan en het ook eweveel het net soos die een die ander ook vorm en het ook funksie. Met ander woorde, dit kan ook in sekere kontekste gebruik word. Daar was vir 'n baie lang tyd die idee dat 'n dialek of 'n variant soos Kaaps byvoorbeeld is net geskik vir sekere kontekste, vir jou meer informele kontekste. En dit is oomblik nie, dis op iets wat baie vinnig besig is om op sy kop gekeer te word. Daai persepsie wat by mense bestaan, wat dink Kaaps is byvoorbeeld nie goed genoeg om in die klaskamer gebruik te word nie. Ons sien deesdae word al hoe meer geskryf in Kaaps. Daar's al hoe meer jeugverhale en romans wat in Kaaps verskyn, gedigte wat in Kaaps verskyn. Ons het al hoe meer sepies op TV wat in ons het 'n koerant wat in Kaaps geskryf word. So in al in drama, teater, oral staan 'n plek vol. En dis was belangrik. Want dit help met hierdie destigmatiseer onder Kaaps vir 'n lang tyd onder gebuk moes gaan. So dis absoluut dat die mens moet verstaan dat Kaaps gelykwaardig aan al die ander variante van Afrikaans. As soos ek sê, ek is van dat daar ander denkskool is wat skou as 'n taal eerder as 'n variant. Feit van die saak is hierdie is 'n baie stap in die regte rigting. Ons is verskriklik opgewonde hieroor dat daar amper is, wil ek sê, onder my studente meer honneurs en meer magister navorsing wil doen oor allerhande ander variante van Afrikaans. Wat fantasties is, want vir 'n baie lang tyd was
Bijvoorbeeld in Afrikaans was baie gevoel. Dit is haast bezig om te verander. Studenten stellen hier waarop hulle praat. Ja. Hulle mense praat. En hulle het besef gekom dat hulle kan al praat Afrikaans, al is het een vernaculaire type van Afrikaans. Dus dit het ook structuur en het vorm en het functie gebruik word, zelfs een woordenboek daar iets saamstel. Interessante tye waar in ons leef en ons is verschrikkelijk trots op hierdie project en ek denk het kon op een beter plek gebeur het as specifiek by die Universiteit van Wes-Kaapland gegeven onze geografische context. Nee. Precies, maar dit is misschien ook die volgende vraag dan, waar word Kaaps gepraat? Is het net in die Kaap of praat mense elders in die land ook Kaaps? Oorsakelijk word Kaaps die Kaapse skiereilis, as een mens dit, best moet het baie mooi verstaan, dit slechts hier gepraat nie. Dit gebeur ook dat Kaaps gepraat word in ander dele, aangrensend, bijvoorbeeld op die Wes of Boland, jy weet die omliggende areas rondom die Kaap. Dit is soms problematisch, want dit kan soms leid tot veralgemenings. So, as die selde omgeving en het beskryf as een etnolek, en dan sê jy, brein mense praat Afrikaans. Wat een stelling is, wat waarvoor een mens moet voorzichtig wees, want die veralgemening kan baie makkelijk daaruit vloei deur te dink dat alle brein mense praat Afrikaans. Wat ja. Die geval is, net so praat in die Kaap woon, ook in die Kaap. Precies, ja. Nou, een laatste vraag misschien voordat ons, gast Jeetsvinger aan die woord sal stel. Quentin, is die feit dat daar dus verskillende soorte Afrikaans ook binnen die Kaapse skiereiland omgeving is en functioneer, en misschien dus ook verschillende vormen van Kaaps, is hierdie proces van een woordenboek maak eigenlijk niet, is daar niet strijd? Intern, oor wie se vorm van Kaaps nou eintlik Kaaps gaan wees nie? Ja, precies. Ik wil terugkom na dan baie belangrike punt en dat ons of die woordeboek gaan nie oor brein nationalisme nie. Woord, die Kaaps spreek is wat swart brein kleer is oor die land. Dis een baie belangrike punt wat ek wil maak en daar buitenkant sit. Kijk, ons is nou in die baie interessante dit ook, die interessante situasie waar baie van die Kaapswoorde word verskillend gespel. Soos die woord innie word I-N-I gespel, I-N-N-I-E gespel en I-N-N-I gespel. En dit word dier verskillende sprekers van Kaaps, regoor die Skiereiland en regoor die Kaap gebruik. En dit is die, ek denk, baie kans vir een woordenboekmaker. Hoe beskryf ons dit? Hoe sit ons dit neer in die woordenboek? En die taal van die woordenboek is in kansen. Taling van die lemma's of die hoofwoorde gaan na standaard equivalence vertaal word, standaard Afrikaans, en daarna standaard Engels. Maar die beskrywing van die betekenis van die lemma's gaan neergezet word. So die woord Here, die woord doop, of die woord Joel, die woord, you know, in Kaapsen, en dit is baie belangrik vir ons. Ons wil die gebruik, die volle gebruik van Kaaps capture. En dit gaan vir ons help hoe ons en waar ons ons data as woorde vanaan af kry. Ons het bijvoorbeeld, die ander dilemma vir ons is ook dat op die Kaapplaats bijvoorbeeld, van die data source wat ons wil include is linguistic landscape, die taallandskap. Maar op die taallandskap word daar nie Kaaps gebruik. Maar wat ons gevind het, is dat daar so klom nommers
gebruik word op die taallandskap. Die nommer 2-6, die nommer 2-7 en die nommer 2-8. En dan, you know, sekere beskrywings van, you know, of, you know, pillar was here, so it's sekere beskrywings. Maar dit is belangrijk voor ons om dit in die woord te illustreer, van ons wil die gebruiks praktijken van kaapspreker, kapse, niet op die Kaapplaatsie, maar oral in Zuid-Afrika. Nog vir 27, is dit? Ja, so die 27 en die 20, dat verwijs na die number gangs, wat ons op die Kaapplaats kry, en dit is gebruik territory te maak. En skryf dit gekapse in hulle novelles, ek dink aan soos Cape Flats en ander stories wat nou kort uitgekom het, baie belangrik, want in sy boeken gebruik hy nie net Kaapsie, maar standaard Afrikaans en Sabella, daar is die taal van die number gangs, baie baie interessant. Dankie, ja, en dit is ook een fenomenaal interessante fenomeen, hierdie Sabella, en hoe dit daar in die Kaapse omgeving werk, saam en naast Kaaps in Engels. Maar dit is misschien een gesprek voor een ander dag als ons rechtig die sociolinguïstische perspectief van taalgebruik in die Kaap gaan analyseer. Ek wil in elk geval graag vir Jitsvinger of Quentin Goliath welkom heet. Dankie dat jy aangesluit het, Quentin. Ons gaan na een video van jou kyk en luister wat onlangs gepubliseer is. Sou jy ons een klein bykie iets daarover kon vertel voordat ons gaan luister by wijze van een soort klein inleiding en dan kan ons daarna die gesprek verder optel? En ek sien dat jou microfoon uitstaan, miskien kan jy hom net aansit. En miskien het ons connectiviteitsprobleem. Goed, ek vraag ons technische team om maar te begin met die video en dan probeer ons ondertussen om die technische verbinding recht te kry. So, ons gaan na die video kyk. Die titel van die video is Grasie, ek hoop ek spreek het goed uit. Veel plezier, soos ons in Holland sou sê. Geniet die video. Gee my een swaai borsel, die swaai moet ek uitborsel. Hoop is wat gedryp word nou, stieke tyd met die myn assortments. Monk in die huis, Lord knows, moccasins op stage, boss mode. Can't get vir die kyk, ek pause jou, sta en lekker maak way, ek force jou. Sit a catwalk in het, relax, flex, die week moos in het. As jy elegant en aan die brand van al die kante, back in the days, a trendscoot terug. Sy was gekyk vir die zone, aangekyk vir het zoste. Al was die drijf spef en die slek of die leid is gap en het leid bobbin. Homegrown is die lijn, die lost goal. Skoop het uit, kry die source code. Julle is aanwijs hoe lyk die score zits. Drop niks on het duidelik of dood. Vir die hele kwaliteit die source nou, en het is of die na uitgesoord bold. Flawless, net die basic word vertrouw, sophisticated is die mijn ding, kom nou! Gary Sweet, don't you leave. Ek tjaal op van jou grasie, saal op van jou grasie, style het in jou grasie, sy lijk spoelig in jou grasie, noem my op my grasie, ek sê hoeveel is hy grasie, jou oog is op my grasie. Babels en wie sit sy met hulle, lig is die real type boek aan negative.
Watson, zijn unofficial ambassador. Jacker binnen blak, die missen aan het zitten lullen. Je old school heeft lijn getrekkelen. Was je fondatie respekkelen. Allemaal wat komt na die verstekelen. Zou van je op die aan zoeken nikkelen. Als een jong light die was ik gedub. Een punk zwart splint in die wat zin de ones. Wat maken die was mijn right of face. Iets na man voor die was ik een kun. Represent als een wat wekels. Jacker tot later, niet spannend of niet simpel. Op een flexible don't for that majestic reject. Nah, I respect the well exactly. So lazy see like full lag in a paar kleintjes. Feintjes en koepa suma nog een paar voor die zet op mijn voet. Zet ik eruit die straat, neem pas een loop. Je nek kraak en je pik aan op waar hij kraakt. Ik jalo van jouw grazie. Salo van jouw grazie. Style van jouw grazie. Zij lijkt voelig in jouw grazie. Doe mij op mijn grazie. Ik zeg, hoeveel is hij grazie? Jouw ogen is op mijn grazie. Dit was Jitse muziekvideo Grazie of Grazie, Jits, hoe spreek mens dit uit? Grazie. Grazie. Kan jy ons bietjie vertel? Kan jy ons vertel, hoe kom jy oor skoene sing? En wat is die reaksies op die video? Die skoen, die grazie, of die grazie, die Watson, die manufacturer gemaakt, was is, en is nog steeds een groot stapel op die Kaapse vlakke wat ik woon over die langste kenmers. Van die schoolbanken af tot in die kerk, dus ik sê, mensen draaien molen, zoveel toe, kerk toe, hier toe. Dat is in elke facet van mijn samenleving van die stoel opgegroeid. En dat was een schoen wat ik altijd wil dragen als een primary school light. En mijn oudste broer heeft mij mijn eerste paar toen ik in hoogschool. So dat was mijn oorgangsfase van een peter naar een tiener toe. So ik het beginnen symbolise als een skoen wat ja. Ja. Ja, so ek hoor my woord. Okay, ja, so vir my was het weer een skoen wat vir my deel was van my initiation piece. Like, is nou een oude persoon, you know, is nie meer kind, you know, het is nou die traag, en hy kom op oude. En ja, daar is een baie negatieve stereotype rondom die skoen. Die tomboys draag grasies, die skoen draag grasies, die is daar sê hulle in koppel wat grasies draag. My week as een aard is dus om die, hoe kan ek sê, die tentoonstelling, je you know, van ons als mensen, die beeld van ons is, te upgrade altijd, man. Dus ik kijk eens aan ons als mensen, ons is intelligent, you know, ons is best sense of course. En met die ook, is dat ons is niet kritisch. Ons nou die manufacturers en die struggle een beetje met die negatieve connotaties, raken de zogenaamde creëren mensen, en alles gepaard gaan met wat ons doen, met het nou die taal is. Kan ik niet gauw? En ik heb nog als goede. Kan ik niet, terwijl we voor ons verder praat, vrouw, of jij alsjeblieft jouw earphones kan uithaal? Want dit is blijkbaar, ons hoor jou niet baie goed, nie. Als je dit uithaal, is het misschien beter. En je moet het ook uit je computer uithaal, alsjeblieft. Uit jouw rekenaar. Oké, kan je dat nog wel? Dank je. Maar dit is een interessante aspect waar ik nou nog weer graag verder toe wil terugkomen. Dat is die verhouding tussen Kaaps en Kaapse cultuur of lifestyle. En die, sê maar, die politieke kracht wat in Kaaps skuil. Maar misschien kan ons eerst naar die historische verhoudings tussen Kaaps en Afrikaans gaan kijken. In die huidige positionering van die twee talen ten opzichte van elkaar.
Nou rig ek weer my vraag aan Quentin Williams. Wat is die taalhistoriese implikaties van Kaaps vir hoe ons bijvoorbeeld histories kyk na die koloniale periode waarin die oorspronkelike inwoners van Suid-Afrika kontak gemaak het met hierdie Europeane wat aangekom het, ons apartheidsdenke oor die tyd en die regstelling, die historiese regstelling wat denk ek nodig is om die pre-koloniale tyd weer nee, duideliker te herstel en die aandag en die eer te gee wat het verdien. Wat kan die rol van Kaaps daarin wees? I think for this dictionary in particular, one aspect of it is the etymology of the words, of the lemmas. So where we need to, how far back do we need to go to describe it? And in our training, we can describe the etymology of today, but also etymology of the, let's say, the 1500s. We know that the words that we use today have very deep roots, not only as far back as the Khoikhoi's use of, let's say, the particular word that Tsitsvanger used, awe. We know that the root of awe, that is where, it comes from old Javanese that's still used in, or contemporary Javanese that is used today in Indonesia. This root where means to give, and its distribution over the seas towards the Cape, or other way around described Atsumoa's route to Batavia and him learning old Javanese and Dutch and how he brought it back, brought this particular root word where that was then later transformed into this greeting word that we call aware today. But it's also influenced by Kitab Hollands through the Malay use of this, an old form of Dutch and Arabic. So the word awareware impacts or influences this greeting word to work today as well, historically speaking. And awareware means in Arabic, to give good health. Now, with this dictionary, describing this etymology gives us a very specific idea about how Kaaps was transformed from pidgin to a Creole and its form today. We know that Kaaps lost out of the standardization process, and you don't need to necessarily go straight to the Genootskap van Rechte Afrikaners to understand that specifically, right? That process happened before the Genootskap actually, transformed itself. And then subsequently, we have the conditions that apartheid has developed for us. The biggest two problems with that we are trying to address here is what I call apartheid linguistics, because there's a body of scholarship by apartheid linguists, not necessarily the ones who focus on Kaaps specifically, but the ones who focused on sustaining a standardized ideology of Afrikaans, in met andere woorden, die suiwer Afrikaans, soort Afrikaans. That particular scholarship we've inherited in the New South Africa. So we have two problems that we need to address, and that's first to critically unpack that particular scholarship or address it. And then Donovan, in his work, he's doing that, others as well. But then on the other hand, it is to how do we permanently empower Kaap speakers, not only to raise the functions, because Donovan made a very important point about Kaaps being written in newspapers. You know, we have novellas, we have novelists, we have Andre, his brother, et cetera, et cetera. But that only takes us so far. What do we need to do to transform the cognitive, the brains of the Kaap speakers so that they can learn through Kaaps and understand abstract and decontextualized knowledge. This is where we are now at this particular point. That is a very important agenda point, I think, also, which I would like us to return to a bit later. But maybe this is a question for the artists and also for Donovan. What is the relationship then of Kaaps in a multilingual South African reality? How can we understand that? And what is the sort of the political importance of recognizing Kaaps within this
multilingual reality, which I think is more complex than just the recognition of 11 official languages, right? So to what might this lead for those other languages as well, recognizing CARPs like this? I don't know who'd like to pick this up. Maybe Fiat? Okay. So for my Kalimano, yeah, Afrikaans, but I'm still not for no one in English. Okay, so for my CARPs is by a democratic in a sense, because the reflect was a diversity as mense, as a nation, as a whole. Because now can say CARPs in Kimberley, where mense sieke maar 6 tale praat. In 1 sentens, as iemand nie van Kimberley groet, dan gebruik hy meer as 1 of 2 tale, hy of sy. Nou CARPs doen die selfde ding, maar hulle noem nie wat hulle praat CARPs. You know, suppose is al klaar, cousins en die, is al klaar, die selfde golflengte. Die as en dat is maar een political statement, because ons moet de slag begin reflect die nieuwe, hoe sê jy, dispensatie van reflecting a diverse South Africa, as in, you know, maar waar van die plaats, en voor mij van de plaats in Kaaps, waar ons, dan gooi ik een Engelse taal in, en dan gooi ze maar Tulsa, Issa, zo van die kant staan, en ons is, polyclusive, dat was ze praat. En deze dag komen nou namen woorden op. Wat daar lang al een stek te doen. Ze is na, you know, en zo. So, dat is wat ik voel als je de vandaag website van CARPs. Political stink, games, like, creatives. Ja. Dank je. En by the way, Brainsight, you know, ons krijg nog altijd onze eer. You know, ja. Daai liedjie breinsuiker is 'n oorwurm, nê? As 'n mens dit geluister het, dan bly dit die hele dag so in jou kop. So breinsuiker. Jets, ons wil jou vra asseblief of jy jou kamera kan uitskakel, want die verbinding is te sleg. So ons gaan jou soos verkare net op 'n audio track vra. Ja. Miskien laat dit die kwaliteit van die klank kan verbeter. Laat ons kyk of dit werk. Ja, ek dink dis 'n interessante aspek wat Jits aangeroer het, is hierdie ongelooflike talige veerkrag of vermoëns wat Suid-Afrikaners het. En die vraag is dan eintlik, hoe kan 'n mens bedink wat die funksie van CARPs in 'n soort van 'n publieke ruimte sou wees? Watter werk moet nog gedoen word sodat CARPs daai funksie as 'n publiekstaal in Suid-Afrika buite die spraakgemeenskap van CARPs bijvoorbeeld zou kon gaan vervul. André of Donovan, is dit iets wat waaroor mense nadink, of is dit eerst verlaten? Laat ons nou eerst maar die woordeboek op tafel kry. Ek wou net so. Ek sit nou in die ruimte. Dit klink toe baie skiet, wat much late, much baie laat. Toekoms moet. Maar ja, ek dat vir my is dit soort van dat die feit dat CARPs nou 'n erkenning kry, die feit dat CARPs nou was nou die project het om CARPs te wil verbeter, was 'n project het wat kan lei tot die standaardisering van CARPs, die woordeboek project. Is genoeg op ons bord op die oomblik, want dit is kompleks, en you know, dit is harde werk, dit is 'n industrial scale project, so ja. Quentin Williams, o, excuse, Donovan? Vind ek dit met bij dit is gebeur, is belangrike aanvoerwerk alle en ander variante van Afrikaans ook, want glo my, net soos wat dis voel dat hulle manier van praat groter erkenning behoort te kry, net so voel iemand, en net so voel iemand of Port Elizabeth arre getypeer was as
En die studente in die klas instap en hulle kom met amper met die type van een minderwaardigheidsgevoel, omdat hulle manier van praat is nooit en is nooit gelegitimiseer nie. So, as het uiteindelik in een woordeboek beland, soos Kaaps bijvoorbeeld nou, dan geer dit die nooit en status. Ja. Quentin? Ja, ik wil het bijvoegen. Ja. Die twee punten wat André en Donovan Lug is, variant of sprekers van de gemarginaliseerde variëteit. Komt André is recht dat die regering is baie complex. Van afspraak op andere plekken, recht? Bijvoorbeeld, recht? Wat misschien 10, 50 ons wil dit doen, wat die genootskap van Egypte Afrika doen het nie, recht? So ons wil dit doen nie. Maar wat ons probeer doen, is om die conditions, you know, neer te leg, so dat as die gemeenskap, en ek stres dit, van dit is die gemeenskap standaardisering, noem dit nie noodwendig top-down soos myself, wat dit nou gaan regering toe gaan en sê, kijk hier, ons moet om die gemeenskap te help. Anders hulle maak het hier hulle drietalige woorde mense daar buiten is angst bevangen Afrikaans gaan vervangen. Hold your horses. I mean, sy makkie is dan daar Afrikaans. Ons voeg net by. Gee my jas. Ja, hy gaat wel door. Dat is goed gegaan. Ja. Karen, ek sien jou hand is... Ok, goed. Daar was 'n klein technische hitch, maar ons is weer terug in die lig. Dis soos radio, maar dan met slechte ligseine of soiets. Quentin, kan jy net weer herhaal asseblief wat jy gesê het oor die angst wat sommige mense het, nee, dat hier een soort van 'n groot replacement gaan plaasvind? DJ, wiki, you know. We gaan heel even wachten totdat we weer zeker weten dat we de lucht in zijn. Is goed. Ja? Dus blijf. Ek is jammer hier oor, want dit moet voel soos 'n gesprek, maar nou voel het soos 'n soos televisie of so iets. Ja. Hi Karen. Ja. Hi. Ek wil net 'n bietjie aansluit op wat sê oor die oor die standaard Afrikaans sprekers wat nou ok, Karen, ons is van die lig af, ons is op die oomblik nie, ons is weer live, ok, excuse, ons is, ek wil net graag voordat ek vir jou die microfoon gee, net vir Quentin vra om sy argument te herhaal, want ons was 'n tydjie uit die lig uit, en dan sal ek vir jou vra om aan te haak by wat Quentin gesê het. Goed Quentin, thanks. Ja, so, maar tweedens, ons wil ook een model van de wekers, ze ook doen vir wat historisch. Kijk, baie van die sprekers taaps praat, alle eerste taaps variëteit English or colored English, the language of the gangs. What on argued is that, kijk, ons is die vang nie. Sy het dit nodig.
om jouw kennis van taalgebruik en ook jouw taalkundige verder uit te brengen. En dat is taal voor onderricht en leer. En dit bij in onze curriculum of in onze onderwijs. I mean, ik verstaan dat bij mensen daar angst bevangen. Hoe ons gaan nou of standaard Afrikaans bevangen. Ons add bij ons, ons voeg bij. En bij wat ik wil naar buiten toe steven. Dank je, Quentin. Karen, ik zie dat jij nog iets wil... Ja, nou ja, ik wou... ik denk, ik ben het net het nou al zelf gezet. Voorbeeld, en Gugi en Bart Jongo heeft het al gezet. Wat in, aan die onderwerp gepraat wordt, kan rol spelen, ontwikkeling van die taal. Zo, in stede van een verplaatsing dat die gaan dat er baie vergroting en verrijking wees voor die taal. Ik heb nou e-post gekregen van Gang Oor. Ik moet dit, maar dat is niet een woordenboek wat voor mij kan dit kan zijn. Ik wou ook zeggen, ik is heel erg oor die feitboek daar kom. Dit zal voor mij als NAVO zal ook navorsing gaan specifiek word poetry. En dat zal navorsers belangrijk wees als die taal. Ik al zei, die taal gaan ontwikkelen. Ja, maar ik is dan ik los. Karen, ik wil graag nou nog meer oor die project waaraan jij werkt met spoken word. Maar ik denk dat ons, voordat ons daarna toe kom, ons het nou al heel wat ook oor onderwijs gesê, so misschien is het een goede plek dan om vir Andrei te vragen om ons iets te vertel oor sy project waaraan hy werk met die graphic novel, maar ook die werk wat hy met skole en vir skoolkinders doen met voorgeskrewe boeke, wat gerig is op een ander soort voorstelling van mense wat Afrikaans praat, nee, nie Jan wat die bal skop nie, maar Samir wat miskien oor die veld loop of iets anders doen. So, Andrei, jy het een stukkie opgeneem vir ons uit jou nuwe graphic novel. Die wêreld draai al aan, as ek dit reg sê hier. So, ons gaan daarna luister en dan wil ek graag verder met jou praat oor die soort van werk wat jy doen en ook oor daai groot punt wat ons nou al aangeraak het van Kaaps in die skoolsysteem, Kaaps in die universitaire systeem, hoe ons daarna kan kyk. So ek kyk vir die tegniese team en hulle gaan vir ons die insetsel met die voorlees begin. Hallo, ek is André Trentraal. Ek is besig om my graphic novel te skryf en te teken en ek wil net graag uit die treksel uit die script van die graphic novel voorlees. Die wêreld draai al aan. James staan by sy kamervenster en loo wat buiten aangaan. Sy oor is zwak wat maak hy met skoont om te sien. Hy sorg dat hy achter die gordijn bly. Hy wil hier iemand moet opkyk en hom sien nie, want dan gaan het weer is. Daar is kinders in die parkie, behalwe geteswel wat twee dieren af in die pad bly ken hebben niemand van hulle nie. Die meeste van hulle bly in sy tommie Glenn's pad, maar al hou hulle van Glenn, hou hulle nie van hom nie. As obvious, James ouma sê so hulle jaloes is dat hy so slim is en altyd eerste kom in sy klas en so aan. Glenn is in die Eastries bus en nie vir hulle, wat maak James het niks om te doen nie. Hy gaan buiten toe, doen een paar handstands in die Vibricate fans. Onderste boe onthou hy iets. As vir hom so aan te glo, dat daar tyd was wat hy en sy sister net te laag was om in die jaar te speel. Hy was nog klein dan hy lui, ek wil in die paar keer gaan speel. Daar was niks wat hy meer wil gered het. So aan te glo, hy staan op. Tees Willens het soms is nog altyd daar. Al weet hy hulle hou nie van hom hier as hy board en soek hy company.
Kendra en Muffin sit op die horizontalbaas van die dome-shaped climbing frame terwyl Jason en Tiswald oen oor die selle b-boy akkeltjes op die grond. James klim op die dak van die dam. Hy hak sy bene oor die hoogste baar, hang onderste boom. Muffin kyk vir hom, dan kyk hy vinnig weg. Muffin, do you know how much Sergio's Adidas cost? Praat Tiswald met blink oor. Hy is voor oor gebuk, sy arms is voor by sy polyester tracksuit broek ingedruk. A habit wat sekerheid het en wat vir James die sin maak. Muffin sê niks, hy is besig om na 'n conversation tussen Jason en Kendra te luister. Do you know what I want to buy me? I want that Nike Silver Shadow, man. It's a blue and white. I'm going to ask my tiny to charge me that. It's 1,800 there by Namso, announced Jason. Do you know what I'm going to get me? I'm going to get me a Le Caf. It's a white and silver. But fuck my bro. I saw it there by Chicanas in Belleville when my daddy and me was there. At one time, I almost won that for my birthday, said Kendra. I think it's only 2009. Yeah, 2009. Add a and do a clean impromptu dance move. So you're gonna throw away your idlers after that? Vra Muffin for Kendra with a deadpan expression. I'm a lach. James ook wat a klein bietjie weg van die anders op die climbing frame sit en luister. No, you seek a yak idlers, is Kendra's a feeble response. Tez will spieg, dan sing hy a line uit die refrain van a R&B song. Do you watch Bart Simpson? On Mnet Man. Praat Jason van Muffin met 'n expectant grin. Ja, laugh me my poes with that, sê Muffin. All the people are so yellow. Yo, that's kak funny, sê Jason. The daddy is kak stupid, my bro, sê Muffin. What's his name again? Herman, sê Kendra. Homer, chimes James in, helpfully. It's Herman, insist Kendra. It's Homer, sê James weer. What delight is Herman, repeat Kendra, exasperated. Is Homer, sê James. Dit lyk soos Herman met jou groot oor sy kinderen. Mama lag. Ja, maar jylle is arm, sak James af. Hy vraag jou oma vir kos in die plainsman. Mama lag. Wat sê jy van my oma? Vraag kinderen en gryp James by die voorkant van sy vest. James in turn gryp die lapels van die ander leid die sy hemp. Wil sy 'n vyver staan? Vraag kinderen. Die leid is maak 'n semicircle om hulle. Moer en kinderen, sê Jason. Moer dan hy. Die skielike, inexplicable, vociferous eruption van ill-will snui diep, sodat die iwe skielike hout in sy bos maak dat sy oor instantly vol traan word. Hy los kinderen sy kalle, gaan sit op die laagste baar van die dom en cover sy gesig met sy arm. Jy, Rico, jy somme hitte laaitie, hoe hy vir vader langsom sê. He grabbed me first, no, sê kinderen. Everyone saw, yo, look at my shirt. James spring op, sonder warning, slaan wild na kinderen sy kant toe, maar al wat hy recht kreeg is om die metal frame van die dome raak te slaan en sy knuckles nerf af te maak. Jason lag. Hulle kyk hom aan met undisguised grim fascination. Die ladies hulp terug, hulle lag gleefully en teg vir James wat soos a cornered, wounded deer eers in die direction van een antagonist hulp en dan die ander. By die tyd hy like klip had en vloek hy uncontrole bleek. Ga na huis toe, lady, sê Muffin. James ignore hom en gryp 'n halve bak sien wat naby hom op die grond lê. Sy tormentors hulp in die naaste gang af en lag maliciously. James is agter hulle in, met die bak sien in sy hand, painfully bewus van hoe pitiful hy moet lyk vir die twee meisies wat hy verby hulp in die gang het sê. Hy is grateful dat hy nie een van hulle ken nie. Hy draag die boys af in bridleway, maar verloor sight van hulle wanneer hulle om die draai hulp. Wanneer hy by die curve in die pad kom is hulle weg. Hulle is besig om eers die naby weg te steek. Hulle sit achter die muur in iemand sy jaad en loof hom en fluister en lach, denk hy. Hy overflow van shame en rage. Hy stap op in Bridleway, stap oor Mustangway. Hy stap oor die veldte, stap af in Shetland Crescent en stap weer oor Mustangway. Voor sy huis sy hek gooi die baksteen in die straat en gaan binnen toe. Hy gaan upstairs, kyk dubbel die versigtigheid by die venster. Die son tint die lig indifferently. A hond blaf in die near distance. Die vrou ook aan die pad, haal haar klere van die lyn af. Niks sign van sy handeling bly oor nie. Hy was so pas gehumilieerd, beyond all reckoning, en deur dit alles, bly die wêreld al aan en draai. Hy lê plat op sy kooi, steek sy kop weg onder sy kussing. Hoe kan hy ooit weer sy gesig by te wees? Dankie, André, vir die voorlees.
Kan jy ons bietjie meer vertel oor die verhaal? Wie is hierdie James en wat is die wêreld waarin hy woon en hoekom het jy hom as karakter gekies? Well, James is 'n 8-jaar oud kind. Die storie waarin hy verskyn en wat ek nou tans besig om te skryf, speel af in onderskeidelik in Bishop Lywes en dan later in Mitchell's Plain, wanneer hulle trek, sy familie trek en dis basis maar net 'n storie oor om eerlijk te wees, ek weet nie hoe om dit interessant te klink, want dis maar net dis so 'n storie wat so oor en oor vertel is. Dis 'n kind wat in moeilike omstandighede groot word, maar ek dink dat die feit dat dit in die 80er jare afspeel, die tyd, die feit dat dit baie spesifieke werklikheid weerspeel, baie spesifieke tyd en tydvak en so so ek sou dink hopelik is dit genoeg om dit te onderskei van 101 ander stories wat al reeds geskryf is oor kinders wat in armoede groot word, so maar die idee is natuurlik, die idee is dat almal se ervarings is verskillend, dat niemand, daar's nie een enkele ervaring van 'n childhood wat dieselfde is vir almal nie. So ja, presies. Dit enerzijds en anderzijds is die universaliteit van die verhaal van 'n kwetsbaarheid wat jy as kind het en as jy jouself anders voel of persepeer of ander persepeer jou as anders as hulle, hoe kwetsbaar jy daarin is as 'n kind en as 'n volwassene kyk 'n mens anders daarop terug. En om daai verhaal in Kaaps, in 'n Kaapse situasie gesitueer te kan lees en te kan sien, dit is baie exciting. Ek dink dit is die waarde om daai soort van bekende verhaal juist baie spesifiek te lokaliseer en in 'n karakter te skep en dit 'n gesig te gee en net daai spesifieke implotment eintlik wat daar plaasvind. Dit laat my dink daai soort van erkenning en herkenning van wat jy dan doen aan 'n toneel, Jits, en ek wil jou graag weer hierby betrek, wat uit julle die dokumentêre wat gemaak is na aanleiding van julle hip-hop opera Afrikaaps. Daar's 'n toneel in daai dokumentêr wat so ongelooflik pragtig is, waar 'n klomp rappers besoek 'n skool en dan praat hulle in Kaaps. En hierdie skoolkinders soort van weet nie wat om te sê nie, want skielik praat iemand hier in die skoolruimte in hierdie taal wat eintlik verbode is of nie gepraat mag word in hierdie skoolruimte nie. En dit is so ja, tekenend eintlik van die verhouding tussen Afrikaans en Kaaps, hoe dit institusioneel werk. Kan jy ons 'n klein bietjie iets nog vertel oor daai toneel? Het jy dit dikwels teëgekom of kom jy dit nog steeds dikwels teë as jy skole besoek, of hoe het dit so gebeur dat daai spesifieke interaksie so mooi vasgevang is in die dokumentêr? Dankie Margriet. Toe immers van die crew die skool toe gaan in ek dink een van die Emiels se skole. Er was 'n goeie tyd dat wat as die onderwys as 'n wiskunde is en om die regel te gebruik soos wat ek gekry het by sien het. Ja, dit is nog steeds so formal setting word daar nie sogenaamde jou huistaal die in nou meer oorkom, hulle is meer interact met jou soos nou met my ek teach lewensoriënteer te myn of twee en dan spesialiseer hulle en daar is meer confidence, hulle is wat sy wil hê.
Ja, en dit is belangrijke werk. En André, ik denk dat die feit dat die ATKV jouw kinderboek Keegan en Samir beloon het onlangs met een veerkie, wat is die prijse naam? Gouwe veerkie? Penveer? Woordveer. Woordveer. Is, gee ook aan dat die instellings eindelijk begin besef, nee, wat een soort werk gedoen moet word om hierdie erkenning en erkenning van die taal, maar ook erkenning vir die sprekers van die taal, dat dit alright is. Hulle kan dit maar praat. Dit is hulle leefwereld waarin hulle self uitdruk. Kan jy ons nog iets vertel oor die kinderboek spesifiek, Keegan en Samir? Wat interessant is dat Tulapa my genader het om die kinderboek reeks vir hulle te skep wat nou op jou einde Keegan en Samir was. Toe was ek aanvankelijk geïnteresseerd daarin, want om deel te nemen, om te doen, want hulle wil het in Afrikaans, he. Dit is toe op die oude einde wat die boek geschreven was, dat was in standaard Afrikaans. Dat is natuurlijk een miljoen Afrikaanse kinderboeken reeds, en ek wil gevoel het, dat ek voel dat ek is noodwendig iets kan, dit is net een drop in die bucket, dit is drop in die ocean. En voor mij was het soort van geweest, wat ik graag wil doen, is een kinderboek voor Ian Kaps. Dat is nog voor mij ideaal zo geweest. En ik heb het niet om veel te wezen in Lapa. Ik heb het niet opgebring met hulle. Ik heb het wel gevraagd. Ik heb soort van aangeneem dat hulle sal het niet aan Kaps wil doen, nie, omdat het soort van op dis een boekje voor jong kinders. En hulle wou het graag natuurlijk heel geur het. Moest deel van die curriculum, die schoolcurriculum. Dat was een hele idee geweest met daarmee om het te kunnen pitch voor scholen. En dat brengt een groot probleem naar voren, in mijn opinie. En een groot probleem is dat die stigma wat nog steeds attached is aan Kaaps, is hier net iets wat nie sprekers van Kaaps, mensen wat nie Kaaps praat, he, aan het attachen. Dit wordt geattached hier onszelf as sprekers. Ek sal seker maar dan sê, hoofsakelijk breinmense wat die taal praat. En experience wat ek gehad het, was dat ek het een kinderboek, ek en my, my partner het een kinderboek gemaakt vir commission actually, die het Tigerberg Hospital. En die kinderboek het ek in Kaaps geskryf, wel in Kaaps geskryf. En toe was soort van bij die launch van die van die specifieke kinderboek, toen dat is gedaan bij Tigerberg Hospital. Die boek is eindelijk was commission geweest door een dokter wat een specialist is in met Prem Babas werk. En toen was bij die launch, toen ik een beetje van een voorlezing gedaan uit die boekje, en achterna toen vertel die dokter van mij dat van die verpleegsters het ek gehou van die gedigte. En toen was ik aanvankelijk eerst een soort van, like, he's not like bad, he's not literary criticism, like, soort van, like, kritiek, you know, like, dat is goed geschreven, weet je. Maar toen zei hij, nee, dat slaat in ieder geval, dat is niet dat, dat is die taal. Dat is omdat het in Kaaps geschreven is. Toen zei hij, dat was het probleem van hulle, want hulle voel hier dat die taal is wat hulle praat. Wat hulle, dat is die taal wat hulle wel praat, met die huis praat, met hulle kinders praat, hulle kinders om groot maak, maar hulle voel dat moet nie geskryf wees, he. Dit moet nie geskryf wees op die manier, he. Dit is eindelijk geraadbraakte Afrikaans. Dit is hier een rechte, volwaardige taal op sy eie nie. En so vir my, wat ek beskou as een van die groot probleme is, hoe om die, wat natuurlijk uit type van self, ek denk jy dit is te extreem om te sê, dit is die type van self uit te redden. Denk jy eindelijk dit is, het is de extreem om dit so te stel, want dit is, ek denk, is een type van internalized, type van self-uitred, dat is een philosopher wat gesê het, the limits of my language is the limits of my world. En as een mens jou eie taal beskou, as iets minderwaardig, dan sê iets van, soort van een beknopte type van, self
op, nou zelfopvatting of ik bedoel, ja, ja. Ik denk dit is baie onthutsend eigenlijk wat jij zo vertelt, die anekdotische ervarings wat de mens hoor, wat hoe mensen die taal percipieer. En Quentin, ik denk wat jullie team doen met die woordenboek is juist om hierdie soort van percepties hopelijk ook aan te spreken en te laten zien, nee, die volwaardigheid van, dus niet net een dialect of een variant, dus een taal volwaardig en het kan in al die functies kan het gebruik word. Karen, ek wil graag vir jou vra, want as ek het reg verstaan, dan is die navorsing wat jy doen rondom spoken word, kan een mens eintlik sien as een manier om te gaan kyk na hoe die uitbreiding van percepties rond die taal gevolg kan word in nieuwe domeine waarin die taal gebruik word en dan hierdie interessante fenomeen van spoken word. Hoe werkt het precies? Kan jy ons bietjie vertel oor jou project en die rol van Kaaps binnen die veld van spoken word poetry, asseblief? Oké. Okay. Ek wou nou net gauw ook iets gesê het. Is ek nou beter te verstaan, hoop ek, want ons het een bietjie probleme. Ek probeer staart te praten. Aan de dag met en zij begon om te schrijven. Het haar zuster voor haar uitgezet. Niet zo maak niet, want allemaal gaan van jou lachen. Als jij dit in Kaaps is nou gelukkig dat zij dit niet. En ze het toch gedaan. En eerst toen zij bij je prijzen was zij als haar zuster zei, oh nee, dat is en zij zei, ik kan niet anders niet. Voor geboorte. Die taal toen kinders toen hulle nog in mijn womb was gepraat het. So dat is die taal wat naast in connectie met spoken word. Ik in mijn navorsing of laat zien hoe spoken word poetry als een vorm van literature dien. En als een taal daar, en als je dit in Kaaps doet, is het ook een vorm van resistance tegen die mainstream. Kijk, spoken word is al although it's mainstream in dit is nog niet zeg maar gekanoniseerd. So, en zo is die eerlijk met Kaaps. Dit is hoe komen dit ook zo belangrijk is dat hier na en door dit project zoals die woordenboek hier en niet net die mensen wat het die mensen wat die taal spreek, word daardoor gevalideerd. So, baie van die jong schrijvers en rond Kaapstad, zoals Frederiks wat ik genoem het, Veronique Jefta, hulle praat, hulle poëzie, hulle dichtkens is en dat het die, dat het absoluut een sociaal-politieke functie, een geëngageerde literatuur. En jij ziet bijvoorbeeld Adam Small, het interpersoonlijke gedicht Afrika, daar waar hij meer sociaal-politiek geëngageerd was, was dit in Kaaps geweest. Al in die tijd ander, zoals Peterson, hulle het ook gedoen. En jy vind dit weer, en bijvoorbeeld, zowel Geria het het vir my gesê, Black Pearl sê, dit ook af van waarvoor jy skryf. Bijvoorbeeld oor maar geskryf wat oor verlede is. Het is dit het sy, hulle moes oor erotica skryf. Sy sê, dit kan ek nie na vir my as moslim vrou om oor die erotica in die kaap te skryf. Maar daar sê sy, as ek
as ek vis is vir hom, of as ek moet ek Kaaps praat, en ook in, juist in die spoken word, sy sê, jou gezicht is anders. Sy het my nou die dag, want ek het daar gevra, het sy 8 uur in die ochtend gebel, sê, ek moet jou dit ook vertel, want jou in spoken word, vir haar, dit is belangrijk, hoe klink dit? Jy skryf nie vir die blad, dit moet gesprek word. En sy sê, my gezicht, die taal, Kaaps is meer glijend. So ek kan nie, so dit is totaal anders, en dit sê vir my die ander dag, dit, wat was het nou ook weer wat jy geskryf het, dit was so mooi. Ja, jou hart klink op jou tong. As jou hart Kaaps is, dan klink dit op jou tong. Juist in spoken word is dit heel belangrijk, en ek denk dat spoken word, rap, hip-hop, het een heel belangrijke functie doen dit nog in die in die validering van Kaaps. En dit is interessant, nee, om te sien, eindelijk, dit is ook iets wat André benoem het, dat die sê maar die inroads wat de taal of die manier van praat in die ander soort van domeine maak, en die erkenning dan van bestaande instituties en nieuwe instituties om dit te waardeer en waardering daar aan te gee, hoe belangrijk dit is vir die gevoel dat wat mense het van dit is okay wat ons doen, nee, daar's die gatekeepers dink ook dit is okay wat ons doen. En so my volgende vraag sou dan eintlik wees, hoe belangrijk is het dat Kaaps meer mainstream word in die bestaande kulturele velde wat in Suid-Afrika al is, of hoe belangrijk is het dat Kaaps sy eie nuwe ruimtes oopmaak in die kulturele wêreld, byvoorbeeld met spoken word, waarin standaard Afrikaans eintlik nie so sterk aanwesig is nie, of in hip-hop, waarin standaard Afrikaans eintlik, dis nie baie maklik om in standaard Afrikaans te rap nie. So, hoe belangrijk is daai aanwesigheid in die bestaande velde en die erkenning wat dan, net pryse byvoorbeeld, wanneer gaan ons Hertogprys vir 'n Kaapse tekst, ek bedoel, Adam Small is in 2012 bekroon vir sy werk, maar hy het ook 'n standaard Afrikaans geskryf. Hoe belangrik is daai erkenning vanuit die bestaande velde eintlik? Ek kan in daai tyd toe praat gerus. Ek wil net sê dat ek kan die tyd onthou, en het was, dis minder as 15 jaar gelede, toe ek net begin skryf in Kaaps, hoe dit anders voel, as wat het, heel anders voel, as wat het nou voel, en hoe dit gegroei het, in die ongelooflike kort, timespan, om iets te word wat, so, vir my het gevoel asof ons gevoel asof ons self moest toestemming geef, dat het okay is om te skryf van. Ek self het gevoel, ek sal nooit dit vergeet. My broer Nathan het net sy, was besig gewees om sy boek te voltooi, sy boek Chokers en Survivors te voltooi. En dit is natuurlijk 'n groot landmark in Kaaps, in Afrika, in die, breer Afrikaanse literaire landscape. En ek moet hou, ons was bereid geweest om concessions te maak. Want ek het op die boek gewerk as 'n editor. En Nathan se editor by NB was 'n colored vrou, Lindsay, ek kan nie Lindsay se van het, dan jammer Lindsay, maar Lindsay het was die editor gewees, en ons het heeltemal verwag, en heeltemal het soort van expect, en ons het soort van, ons het gepland vir dit, ons het gepland for making certain concessions, and saying, om te sê dat, okay, as ons het 80% in Kaaps skryf, dan, dis goed genoeg,
maar Lindsay, by die, in haar wijsheid, God gegeven wijsheid, of whatever, het gepush en gesê, moet nie worry oor dit. Skryf het so incomprehensible, soos dit gaan wees. Want die man het nog dit geskryf het, so dit gaan incomprehensible. Skryf net 100%. En dit was een oomblik van een toestemming geweest, van sê, okay, die persoon wat fortunately nou daar was en die inzicht gehad het om te voorstel kan sê, doen het soos dit. Dit is die rechte wat jy moet doen. En ek denk, die oomblik het, toe die boek van Nathan Skyne, jy het vir allemaal toestemming gegeven. Jy denk dit vir allemaal soort van, in die baie specifieke, ek ignoreer jy, die skrywers wat oor het gekom het, Adam Small, Peter Snyders, andere, maar ek denk wat die oomblik so uniek gemaakt het, was dat, het was die idee van om permission te het, om te sê wat ek wil sê, ek kan alles sê wat ek wil sê, ek kan my gedagtes neerskryf, ek kan die dialoog neerskryf, ek kan idees neerskryf, en ek kan wat mense my verstaan. En so dit is vir my een baie belangrike keerpunt. Ja, dit is een mooie story, André. Hoe werkt het eigenlijk als een mens nou in die toekomst zou nadenken over Kaaps wat meer ruimte in die publieke domein zou krijgen? En die moontlike spanning eigenlijk wat ontstaan tussen Kaaps en Kaapse cultuur of Kaaps en cultuur, nee, aan die een kant is het een soort van iets met consumentisme of een soort van een lifestyle idee, je weet, je praat Kaaps als je een bepaalde soort cultuur wil uitdragen of je weet, jong misschien en urban of wat ook al die geval kan wees, teenoor die moontlike politieke hefboomkracht eigenlijk wat in die taal en in die gebruik van die taal bly sit. Is daar so'n spanning of is dit eintlik iets waarvoor 'n mens nie bang hoef te wees nie? Sal daai politieke aktivistiese aspek van Kaaps, is dit gewaarborg in die taal? Jy het gevra, sal ons literêre pryse kan kry vir Kaaps? Gebruik ook Kaaps in haar gedigte. Wat woord betref, Bob Dylan het een Nobelprijs vir literatuur gekry, en so ek denk, daar gaan seker so iets wees vir spoken word as well. Betreft, het ek ook gedink, as ons nou Kaaps as factor van die taal, gaan dit nie denk oor as jy dit gaan vertaal, want nou het ons een woordeboek, so dit gaan een heel klomp van gedigte ons en die buitenwereld toe, ons kan het vertaal na Nederlands toe, want vir my ek probeer baie hard, maar ek verstaan ek sou nie alles kan vertaal, maar as daar een woordeboek dit sal my maar as jy dit dan vertaal, so ek wil eintlik twee dinge sê. Hoe hou jy die politiek, sociale aspect, dan sou jy straattaal, Nederlandse straattaal moet oorkant, denk ek. Kyk, alles, as jy iets wil verander, moet jy eers verzet. En pas na verloop van tyd sal die Kaaps, as dit heel kanoniseer is die verzet nie meer so nodig miskien. Ja, dus dan is daar een soort van een periode van normalisering miskien, wat die mens voor oor het in die toekomst. Ja, ek denk dat, en dit is toch wat ons allemaal wil. Dit is toch In terselfde tyd, een ander vraag wat by my is, toch steeds na boon te kom is, en dit is eintlik, Quentin, wat jy aan die begin gesê het, die soort van belang van Kaaps, ook vir die kognitiewe werk wat het moet doen, en die regstelling wat daarby betrokke is. As die produkte in Kaaps beskikbaar is,
En mens kry hierdie sê maar diversiteit waarin Kaaps gebruik word, wat nie net op straat en mondeling is en so nie. Watter planne en watter projekte sal ook bedink moet word om te sorg dat die sosio-ekonomiese gegewe van 'n groot deel van Kaapse sprekers nie gaan verhinder dat mense toegang kry tot hierdie fantastiese nuwe produksie in Kaaps wat nie gepubliseer gaan word of die films wat gemaak gaan word en daai aspek van die konsumente of konsumeer kultuur eintlik waarna ek verwys. So daai spanning ook wat ek dink 'n mens op die oomblik sien en waaroor 'n mens baie besorg is, hoe daai ekonomiese werklikheid van 'n groot deel van die Kaapse sprekers, hoe wat is nodig om hulle te help dat die ontwikkeling van Kaaps vir hulle ook in daai opsig iets is wat hulle iets mee kan doen, dat dit nie net iets is van elites uiteindelik nie. Ek dink dit gaan gepaard met die verwys het van voorheen. Kyk, die president het verwys na die volgende stap vir die president. Ek hoop en ek bid vir sy speeches. En dit is deel van die normalisering van Kaaps in hoër kontekste. Op die oomblik ons is dit dekade gewys dat Kaaps betaal vir onderrig en leer om te skaf die standaard Afrikaans. Dat Afrikaans academic leer het en 'n klomp ander dinge. En dit is te doen met die ouers. Kyk, niemand kan 'n taal eet nie. Taal, jy is taal. Waar gaan taal jou? En die oorgrote meerderheid Kaapsprekers van is werkersklassprekers. Probeer om ons taalbeleid verder te ontwikkel. Om die Kaaps curriculum te adapt en om Kaaps te ontwikkel in 'n taal van onderrig en leer. In die klaskamers, die onderwysers kan dit doen. Tweetalige of meertalige klaskamer interaksies te hou. Dat die onderwysers die leiding gee het oor die content van Samir oor ekonomie in Kaaps. Dan moet ons dit sustain en die rol baie groot is in sy departement. Want byvoorbeeld by EVK maak nie 'n plek vir Kaap, maar ons kan theses inskryf. Akademiese boek wat sin is, maar ironies is dat die dis oké. Ons moet dit ontwikkel. So die idee is om te Kaaps te sustain from the womb to the tomb, maar ook dit te ontwikkel in die ekonomie. Dit help nie as die woorde hoor ook hoor vir mommy. En as hy by die skool kom dan nie die woord hard en vir en geel kans leer. En daar is 'n studie wat gedoen was baie van die onderwyser as hy Afrikaans teach dan klink dit soos 'n ek is seker as ons die hypothesis voorsit kry ons evidence vir dit. En dis wat ons moet doen. En wanneer dit na vore kom, hoe beter is hulle sprekers uit te bring waar hulle is, sodat hulle kan is daar, daar's Kaaps, daar's standaarde en ons sal kies kan behou tot en met universiteit en dan ek sien uit na 'n professor het
So, Donovan, binnen hoeveel jaar gaan ons Afrikaans kaps in Nederlands kan gaan swat by IWK? Sienbare toekomst, denk ik. Dit klinkt goed. Ja, maar ik stem heel te maar samen met Quentin. Je weet, dat gaan oor, en hij het vroeger ook genoemd, het gaan daar oor om alle Afrikaans sprekendes, en ik praat van allemaal, Afrikaans sprekendes, zijn repertoire uiteindelijk uit te bouwen. Allemaal een mens, een groot deel van de Afrikaans, ik verstaan die Kaaps nie. Of het is net een gemengerheid tussen Afrikaans en Engels of wat ook al. So daar is houdingsveranderings en die type van goed wat moet plaasvind. Maar het gaan daar oor uiteindelijk om bijvoorbeeld die onderwijzer wat voor die klas te bemachtig, verschillende variëteiten. So as jy onderwijzer is, dan doen jy die kinders as jy in jou repertoire net die standaard variëteit het. Jy moet die standaard variëteit het, en jy moet daarom jou, van jou die standaard variëteit, soos Kaaps of Namakwalands of water variëteit, ook as een naal het, wat jy kan gebruik voor die klas. En echt so, dit is iets wat op verskillende vlakken, op verskillende facette aangespreek word. Selfs in die onderrig van Afrikaans, as een vak, ook self, daar behoort ook, daar moet een hele paar verskuiwings ook plaasvind, sodat ons uiteindelik by 'n punt kan kom waar jy, wat hulle noem, een multidialektiese benadering totaal aan onderrig het. Met ander woorde, waar jy vir 'n ouetjie kan sê, luister, skryf vir my vandag 'n opstel in standaard Afrikaans, en môre kan jy kom sê, skryf nou vir my 'n opstel in Kaaps, of in Kaaps. Heel belangrijk. Jy weet, sodat die kind die idee kan verstaan en die onderwijzer ook kan verstaan dat al twee die variante is gelijkwaardig en al twee kan even effectief gebruik word om een opstel te skryf of een gedigte of wat ook al. So daar is een hele klompie, een hele klomp facette en vlakke en gesprek moet word, maar hopelijk nie hopelijk, ek glo hierdie projek is definitief een stap in die regte richting, maar saam met dit alleer harde werk voor om ook ou ingewortelde, geuite vooroordele en houdings en persepsies rondom die nie standaard variëteit is soos Kaaps, om dit af te breek en vir mense te laat eintlik regtig waar gaan, en soos wat kon in oog genoem, dat het nie gaan om die een te vervang met die ander. Maar het maak van, dat het wel gaan oor bijvoeging, oor toevoeging, oor verrieming, verryking, ja. Al die van het. So, maar dit is een lang pad, maar ons is op die rechte pad. Dit klink goed. Karen wou nog iets toevoeg, sien ek? Karen? Ek stem heel te mal saam, en ek, as dit is in die algemeen, hoe meer jy aansluit by die wereld van 'n kind of 'n student for that matter, hoe beter die leerproses sal wees, of dit akademies is of in 'n laerskool, en jou eie taal kan, as dit gewaardeer word, sal jy ook beter andere tale kan gaan leer. En ek weet vir by CT is die studente toegestaan om hulle antwoorde by toetse byvoorbeeld in Kaaps te skryf. So voel baie ongemakkelik as hulle dit in. Dit maak jou byvoorbeeld wat Quentin al gesê het. Jy byvoorbeeld al het jy geen vertroue, geen selfvertroue, omdat jy denk, dit sal nie reg wees, of so dit niks te doen met jou intelligentie, maar met jou, ja, jy is ook van die taal dan. Ja, en die selfvertrouwe, denk ek, is baie belangrik, nee, om een leerproces te faciliteer. Ek kyk na die horlosie, en ek kyk na die vraag wat ingekom het, daar is een kykersvraag,
wat ek sal stel, watter bydra glo julle sal die woordeboek hê ten opsigte van individue en spraakgemeenskappe se taalhoudings teenoor Kaaps? So ek sal net nog 'n slag, watter bydra glo julle sal die woordeboek hê ten opsigte van individue en spraakgemeenskappe se taalhoudings teenoor Kaaps? Nou ja, ek dink Quint en jy en Donovan het al twee die hoop uitgespreek dat dit iets positiefs nee, sal toevoeg, dat dit die stigma van Kaaps sal aanspreek. Som ek dit so goed op? Ja. As ek moet sê, dat ek in die Afrika wil toe gaan. En ek gaan die wat laaste praat, wat sê job toe gaan. En hy praat in Kaaps. Dan gaan dat van dat hy praat. Ek gaan dink hy klink soos 'n gangster. You know, hy vraag die vokale. En dat sy hele lewe gaan aanpak. I mean, as ek kom van die lywes, en ek groot geraak aan die lywes. Ek relate na die experience. Is baie difficult om jy wil hier ons kry ons beste. En die woordeboek is op die pad om vir die kinders ons te sê, kyk, ons hoor jy van op die oude van die hoe hulle agency, agentskap en hulle stem vir hulle terug te gee in die taal wat hulle in bid, in die taal wat hulle in droom kan oor linguistics. As ons dit doen, nie noodwendig vir ons selfie, want ons gaan nie, jy kan môre die taaie, ok, gaan een bietjie te vroeg is. So nie. Ja. Maar ons is die toekoms van Kaaps veel beter. Van ons herken allemaal en dan normaliseer, dan kan ons allemaal die negatieve houdings afbreek. I mean, Donovan het wortel, you know, en hulle tjies jy so min het, you know, I mean, hulle tjag jy so. Maar kijk, dit is baie ander variëteite. Ek ken wat Donovan sê, because dit is 'n groot probleem die is wat Gariep Afrikaans praat. Want wat doen ons vir hulle? Hoop gaan 'n model bekom vir ander variëteite. Gedoen, dis oor lyk. Nou kan julle net sien Chaila Manayo. Die lyn, you know, en dan sal alles reg toe. Ja, dit is 'n baie goeie, mooi en positiewe noot, dink ek, Quinton, om die gesprek by mekaar te bring. Ek wil graag afsluit met 'n vraag aan elkeen van julle, 'n kort vraag. Wat is jou gunsteling woord in Kaaps? Ek gee julle so 'n sekonde om na te dink, nie baie lank nie, ekskuus. Wie wil begin? Ek sal maar sê away as my, van ek gebruik het, ek dink kom met dit so etimologie so ryk, en dit ja. En dit Kaaps kom, you know, fair, you know. I mean, die Here het geskommel en duis het verkeerd geval. Wat ons gebruik, behalve voor. Ons het vraag gewees in nou, wat ons gedoen het nou, in verband saam met die woordeboek eintlik. My huisgenoot en toe, ek het nogal gesukkel, want daar is baie woorde en ek kon nie precies, maar toe denk ek maar, as ek nou nie kan sê my favorite ene, sal ek maar sê ene wat vir my baie interessant is, en een soort van interessant vir my, omdat het is een Kaapse neologism, en dat is natuurlijk neologismus wat die hele tijd in Kaaps geïnvent word, maar so dit is like op een manier een ouwe ene, maar hy is nog jong genoeg om seker maar neologism te wees, en dat is een laptop. So, dis waar die taxi guards gebruik van hulle vir jou sê,
gee een beetje liefde raas vir my. Want het die laptop haar indruk. En is letterlijk maar net een stuk plank of was een kussie wat hulle staan maak in die taxi om de lijn staan maak en is nou waar die is een extra, is basis een extra sitplek in die taxi. Wat, you know, out of scratch, out of nowhere gemaakt. Laptop. Alright, nice. Dankie. Donovan, wat is jouw gunsteling? Yo, ik heb een hele paar wat ik kan denken, maar die een wat voor mij interessant is, is die een wat en evenveel ook in Kaaps, en ik denk as kan jy dit ook in Sabela, en dat is die woordekie, na. Ach nee, man, het wou ik zo dat sê. Jy mag. Jy het my woord gesteeld. Die verskillende maniere spel, die NCA, die NXA, maar is een van die lekker woorde, en mense denk baie keer, Afrikaans het nie klikklanke nie, en daar is een Afrikaanse klikklank, nie, achter jou uitspreek, so, na, is my na woord. En dat betekent lekker en het goed ook. En Jits, jouw gunsteling woord in Kaaps? Ik zal die woord baie graag in die woordenboek wil zien. In die drietalige, you know, trilingue voor Kaaps. Jits! En wat betekent dit, Jits? Is dat? Koos, nou wil ek weet, is gee julle die oorsprong van die woord, like sê hierdie woord dateer terug circa 1800 voet sê, whatever, maar niemand kan vir my sê wat is die oorsprong van die woord sit sê. Right, so daar's werk vir die team om dit te gaan uitsoek. Ja, ek wil dit so maar nog vir julle, kyk eens, doen julle ondersoek, manskap om met die resources. Dankie broek. Ja man, so week, ek was my hele week sien vir die woordeboek maak om vet maak om dit, because ek wil meer mense sien die woord zits gebruik en het ook reg uitspreek. Die woord is nie jits nie, is zits. Jits. Specifiek. Yes, ja, en het bedoel volgens my. Ja, so ja, dankie. Zits. Dit is werk vir die team om, ek dink die lys van woorde wat sy etymologie en sy herkomst so uitgesoek moet word, word al hoe langer. Soos wat die mense bewus word van hierdie projek. Karen, wil jy nog iets toevoeg? Ja, nou Quentin het nou, of Donovan het nou my woord gesteel. My manse is vir my ook lekker. Maar ek wou ook van die woord, ek was laatst daar en hy sê, nou het ons lekker gegwara. Dit is ook lekker van poenankies natuurlijk. Ja. Nice. Ja. Goed, ek dink dis een prachtige plek en nood om op af te sluit. Ek wil julle deelnemers aan die gesprek vanmiddag baie, baie dankie sê vir julle deelname. Ek wil die woordeboekmakers baie sterke toewens en dit is een groot verplichting wat julle op julle geneem het, maar ons sien vreselik uit en ek dink die nuttigheid daarvan is nou ook al een paar keer deur mense benoem vandag, so ek sou sê aan die slag mense, laat ons binnenkort die launch van die woordeboek kan vier. Vir die praktiseerders wil ek sê, hou aan asseblief om hierdie mooie dinge te maak, waarna ons met soveel plezier luister en kyk en met mekaar oor kan praat. En dan wil ek vir u as kykers en luisteraars vir hierdie, na hierdie gesprek baie bedank vir u aanwezigheid hier en dat u na ons geluister het. En dan wil ek een laaste woord van dank uitspreek aan die team van die Suid-Afrika Huis, wat weer eens een puikbijeenkomst georganiseer het, ten spuite van die technische hiccups wat ons langs die pad bietjie tegekom het, maar baie dankie Jamie en Simon en allemaal wat betrokken was hierby vir hierdie uitsending. Ek wens allemaal een lekker aand en dat die gesprek mag aanhou. Mooi loop! Dankie vir alles, dankie vir die gespreksleider. Tot ziens allemaal. Bye.